Goeiedag aan ons Figie onderwysers, as ook 'n goeie dag aan ons sewes leerlinge. Ek hoop dat hierdie geleentheid en ook dat hierdie jaar vir julle baie baie besonder sal wees. 2021. Nou kom ons begin dan ook op die regte manier en dit is my groot voorreg om dan 'n stukkie uit die Bybel te kan lees en ek lees graag uit Matteus 20 vers 25 tot 28. Julle weet dat dit by die nasie so is dat die regerders oor hulle baas speel en dat die groot manne die mag oor hulle misbruik, maar by julle moet dit nie so wees nie. Elkeen wat in julle kring groot wil wees, moet julle dienaar wees en elkeen wat onder julle die eerste wil wees, moet julle slaaf wees. So is dit ook met die seun van die mens. Hy het gekom om gedien te word, hy het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie mense. Nou daar sien ons iemand wat voete was en julle weet in die Bybelse tyd het hulle baie gestap en was die voete maar lekker vuil en dan was dit die slaaf in die huishouding wat die laagste rang gehad het se plig dan om voete te was. So dis nie baie lekker werk nie. Maar Jesus het deur sy groot liefde die voorbeeld gestel en sy disippels se voete gewas. Hy wat die leier eintlik van die hele wêreld, die koning van die wêreld is, het hierdie wil ek amper sê laorde werk gedoen om te wys dat hy het gekom om die mense te dien. En net so moet ons Figie sewes wat dan die leiers by die skool sal wees in 2021 moet ons die kinders dien. Nie deur baas te speel nie, maar deur hulle te lei in liefde as ook in die waardes van die skool. Nou kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons so pragtige groep kinders hier het vandag en ook baie dankie vir pragtige onderwysers wat hulle deur die jaar sal bystaan. En ons bid Here dat hulle nie sal baas speel oor ons medeleerlinge nie, maar dat hulle sal besef dat hulle eintlik dienaars is en dat ons ook die voorbeeld wat U vir ons gestel het, dat ons dit sal navolg. Ons bid dat U ons daarin sal lei en vir ons die nodige krag sal gee. Amen. Nou, waar is nou beter plek as om te begin by die missie van die skool? Die missie is om 'n dinamiese, gebalanseerde Afrikaanse skool te wees met 'n waardegedrewe grondslag wat voortreffelike onderrig bied om elke kind in totaliteit te ontwikkel. En daai mooi teleskoopie wys vir ons die toekoms. En as ons 'n suksesvolle skool in die toekoms wil hê, dan moet ons fokus op ons waardes. En ons groot taak is die onderwysersin, maar die sewe soop van jare is om die Figie kinders te lei en ook om die onderwysers te help. En ons waardes, ons kernwaardes wat vir ons die rigting gaan gee, is dan eerlikheid, omgee, respek en verantwoordelikheid. Jy kan homself dink, hoekom is die mannetjie daar net die kop van die emoji? Want eintlik is hierdie waardes begin eintlik in jou kop. Eerlik te wees, om te gee, respek te betoon, as ook om verantwoordelik te wees. En nou wonder ek, wat kan die hart nou? Wat is die hart se doel hier? Ja, verseker omgee, maar respek en eerlikheid begin ook maar in die hart, né? En die mond, ja, eerlikheid kan ook in die mond wees, dalk die waarheid praat, omgee, dalk nie om slegte dinge van mekaar te sê nie. En so ook die hand, so daar's vier kernwaardes en dan's die vier dele van jou liggaam wat ons kan gebruik om hierdie kernwaardes in ons skool werklik uit te leef. So die hand gaan doen jou deel. Respek en gaan wys en omgee met die hand, ons gee mekaar drukkies om te wys ons gee om. Nou wel in die COVID tyd weet ons nou maar as jy drukkie op 'n ander manier. So kom ons lewe die kernwaardes uit sewes en dan sal dit ook met julle in 2021 hier by Figie sal dit baie goed gaan. Nou wat sê Figies? Figie sê kom ons stop hierdie boelies, kom ons stop bakleierye, kom ons stop skinder of lelik praat vir mekaar. En ons gaan eerder vir vriendskappe opbou, vir mekaar te verstaan, begrip te hê, mekaar eerder komplimente te gee en te seën. En as ons dit doen, dan sal dit 'n baie baie goeie jaar wees.
So in kort, dit is my boodskapie en dan wil ek vir julle sewe sê, kom ons bons terug. Ons gaan nie terug staan as ons terugslag kry nie, maar ons gaan terug op soos daai mannetjie daar. Hy land elke keer op baie lekker swart punt en dan op hy sommer weer hoor. En mag dit met julle so gaan in 2021, laat julle deursettingsvermoë sal hê om dan aan te hou tot aan die einde van die jaar. Dan sê ek dankie, Sewes, julle is die beste. Juffrou Nelmarie en ons Figgie Onnies, dankie vir julle harde werk. En ek sluit af met hierdie mooi plakkaat, Teamwork makes the dream work. 'N Mooi dag en 'n mooi jaar vir elke onderwyser en vir elke Sewes leerling. Ek hou aan julle voor die erekode wat deur elke sewe onderteken is. Ek stel myself as Sewes leier beskikbaar. Ek streef daarna om ons skool se kernwaardes eerlikheid, omgee, respek en verantwoordelikheid uit te leef, asook om my skool, personeel en medeleerders te dien, om regverdig en betroubaar te wees, om deur die regte voorbeeld 'n ware leier te wees en rigting te gee, om die missiestelling van die skool na te streef en te alle tye as ambassadeur van die skool ons lese volhard en oorwin te handhaaf. Ware leiers volg, gehoorsaam, reageer op gesag en roeping. Here I am, this is me. I come into this world so wild and free. Here I am, so young and strong, right here in the place where I belong. It's a new world, it's a new start, it's alive with a tonight.
is me. I come into this world so wild and free. Here I am, so young and strong, right here in the place where I belong. It's a new world, it's a new start, it's alive with the beating of a young heart. It's a new with the
It's a new